Hey, what's up? Dr. N. Welkom bij nog een sessie. Ik speel Ticket Minecraft in Afrikaans. Hier gaan een werksessie wees. Ik heb een paar goede plannen wat ik wil doen in die volgende korte episode. Ik zal so die episode invul, maar ik heb nu so'n beetje cosmetic en je weet gewone bouwwerk en zo so, wat ik wil doen voor dan. Zo so hier en daar een beetje iets in plek krijg, zodat ik in die volgende episode niet te veel of te sukkel met hierdie goeikies nie. So ja, kom ons laat waai. Hierdie boord nie te lang werksessie te wees nie. Maar wat ek wil doen is, ek wil graag een bietjie net die daar rondom die vloere begin toemaak en reg maak. En ook hier en daar bietjie krag aanlê vir die volgende episode. Ek wil eindelijk die end goal van hierdie mission, wat miskien in 'n paar submissions is, as ek wil graag op 'n punt kom waar ek die transportstelsel van items hoofsakelik kan oorsit na logistic pipes toe, en dan later endgame sal ons dit integreer met applied ME system matter energetics, maar dit is bietjie meer endgame, is 'n redelike dier stelsel, maar tussen die twee sal ons 'n baie cool ding aan die gang hê. Ok, so ek wil gou nog 'n bietjie thickened glass hê. Ek wonder of het Molino veel hier so binnen gelaat, hy was redelijk bezig met creatieve build. Ah, hier is ons een paar thickened glass. So hier is hy en stone, ons weinig het gewone sand. Ek denk hier binnen gewone sand. Ja, kom ons vat dit nou alles. Ons gaan gooi dit in die furnace, want ons soek nou gewone glas. So dat ons, ach, vat ek nou die lang pad. Ek is ons mooi gezond, kom ons eet een appel en hou die dokter weg. Okay, got it. Kom ons gooi gou vir ons klompie sand hier in. En hier in, ek dink nie kwaad loop op die stadium nie. Gooi my res ook daar in, dat ons klomp glas kry. Okay, so ons wil glas en sand combine. Kom ons vat dan 'n bietjie van hulle terug. Glas en sand combine om sandy glas te kry, of ek sal nou kyk wat die resepse naam, en dit as ons het smelt, kry ons hierdie thickened glass wat mooi deursigtig is, so dat dit een skoon look, waar die ander so half en half streepjes in het om te wys daar is glas in die pad. So ek hou nogals van hierdie look, en ek denk ek gaan dit meestal gebruik rondom die mega base. Dan kom ons maak het een van hierdie deep storages, of as ek ook nie nodig nie. Zodra die glas begin in, dan kom ons nou nie uit moet alles verstop nie. Ah, hier is nog een bietjie. Dan wil ons weer in een glas wacht, kom ons begin hier die slang bou. So ek het een drie spasiekie gap oopgelos reg rondom. Nou my idee is om dit reg rondom te vul. Hey, ek het ons een builders wand, gaan ek nou sukkel. En dan die blokke half toe te maak in hulle chunk size. So kom ons, vul hom op. En ek gaan nie teen die muur ook nou toe maak nie, tensy daar gate is. Die idee is dan meer om net rondom vol te maak. So daar moet eindelijk een twee dik ene hier wees, en dan een muur of een glass wall. So die glas is seker nog op pad.
Ja, ik hoop zo. Anders dan moet ik nog uit mijn gos geruime tekenen met wachten. Anders dan kan ik het helemaal overgegooid. Hey, je ziet, is het niet gewoond aan een kort pad voor het niet? Hij heeft eerst een appel eet voor ik een been breek. En vrachtig. Nee! Yes! Ik vreet die appel en denk ik is instantly vol. Oké. Okay. Nee. Die slechte deel is, ja, af van die goed val nog af tot op die basevloer. Zo, gaan heel waarschijnlijk zin toe, ik moet hol. Uit toch. Wel. Slim van zijn baas. Dat is het gebeurd als mijn scorepad eruit vat. Nice. Oké, wel, kom ons kijken wat gaan hier aan. Ons gaan zeker terug in die systeem. Ja. Oké, so dit moet nou al daar wees. En sy die pijpen verstop is op een manier. Maar ek denk nie. Hulle sal net begin verstop as daar nie oop entry chest of entry point is. Een input op een of ander iets waarin hulle wel kan gaan nie. Ja, dat is eigenlijk dom. Misschien moet ik al die glas met in panels snijden, want dat gaan toch natuurlijk baie meer toelaat als wat ik nou net. Maar voor dit ga ik definitief nou moeten onder de water klap. Maar hoe nou, misschien is dat dan ook al reeds het klomp van die ander glas te laat. Nou is die min spasie, so kom, is wees maar veilig. Ja, hier is eindelijk. Mensen denken dat de blokjes neerzet game, maar dat is een game wat je soms in baie gevallen mooi moet neerdenken voor je goed neerzet. Want ik het nou sommer net spontaan begin om te bouwen en niet eerst overweeg dat die cover of panel optie baie meer sin zou maken. Ja. Schoolgeld. Ik denk, hierdie game is alles oor schoolgeld. Mens moet seker tussen die plek bietjie mooi maak vir die oog ook. Ja, jy spandeer ure in hierdie grys gat. En dan teen die einde van die game is jy al so moeg om hierdie lelike plek te sien. Bietjie meer rewarding werksgenot of wat mens het werksatisfaksie as jy ai. As jy in die reën werk en die plek daarom ietsie maak vir die oog ook. Nie net rof nie. Oké, kom ons kyk sommer nou terwyl ons hier bo is. Het hier al glas begin inkom. Kan nie sê nie. Ja, alles op pad in. Oké. Kom ons maak gou-gou 'n paar. Is dit so sandy glass? Ja. Hier is nog. Oké. Kom ons doen maar weer die dodgy ding. Spring jy af in die reën. Jo. Oké. Oké, en dan gaan we gewoon afgrond toe. Om jullie te krijgen. Nice.
reën en alle dramatische weeromstandighede hier op die aardse krast. Ek vind of ons reactor so veel bietjie laag is. Ja, ek dink hy is nogals bietjie leeg. Oké. Okay. Long way home. Nog eeniekie. Ek speel hierdie map al nou met hierdie nieuwe layout al vir 'n paar weke. En ek raak soms nog steeds bietjie verward waarheen ek wil hardloop. Rustelose aand, ons op en af. Wat gaan aan? Okay. Nou, ons werk maar in die reën. Kom ons sny gou glas. Ons sny eers in die helft en ons kyk. En die graag is klaar. Nou is al seker 'n rukkie ou. Kom ons gee dit 'n go. Trek dit ons klere aan. En ons val ons onsself weer vrek. En begin maar hier in die nat reën. En hier gaan definitief 'n bietjie stadiger bou, dis een ding. Mens kom gewoonlik in so 'n bietjie van 'n ritme as jy eers 'n patroon aan die gang het. En as ding van hierdie, jy kan nie met die builder's wand dit bou so ver ek al reg kon kry nie. Hy weet nie teen wat se spesifieke angle mens moet plaas nie. So hierdie is ongelukkig maar 'n bietjie van 'n meer manual build. Niks modpack voordele behalwe dat jy klein blokkies bou nie. Okay. Eigenlijk was het einde van die chunk. Ah, precies. Stadig. Nice. Sien ons aan al die hele stack omtrent gebruik het. So ek is happy met panels. Jy sal hier die Enderman nou bietjie water. Hulle lyk maar die water, dis hoekom hulle so volop is in die woestyn. Maar dit my daar nog nie baie herres nie. Partykeer is hulle 'n bietjie irriterend, maar tot dusver was hulle redelik rustig. Kom ons sit hierdie krit af. Vir die wat wonder, is F9. F9 sit die chunk grid lines aan, as mens sien waar mens kan. Waar mens bou. Dit is nog moeilik as jy panel teen panel bou. Panel na blok is
is alright. Je hebt een redelijke mukplek, maar panel na panel is nog een beetje fijner. Ik kan hem ook als mensen een beetje een ritme heet. Kan hem soms half en half lekker van. Het try me terzelfde tijd niet af te vallen. Ik wonder hoe kan die weerlig mensen raak slaan in die game. Ik heb al gezien in van die nieuwe versions slaan en betekent keer die dak of die bomen en dan brand het. Maar ik heb nog nooit raar aan gedink nie, of te kijken niet, maar weet, als ik me nog kan, wat weet me als een van jullie al misschien gaan research het of al ervaren dat hij weer in die game een andere entity slaan, zoals een mob of een van die dieren of een player. Dat is nog eens interessant om te weten. Oké, dan gaan we zo op hier die edge. Gaan we ons op. Hier is nogal sketchy om zo op een glazen kant te lopen. Veiligheidsreels en boktorse wereld is een beetje anders. Die zou morgens op glas lopen. Het ergste wat gebeurt is, je wordt net wakker waar je laatst geslapen hebt. Besef, het was een nachtmerrie en al je suites het uitgevallen. Oké. Okay. Dat lijkt nice. Zo nog een paar levels op. Ik wil een bak. Tot net onder die vloers loopvlak. Wow. So much for scaffolding. Oké, dan. Dan zal het zeker zand wees. Oké. Yes! No ways! No ways! Crazy! Ek het nou net gevra. Yes, en hier slaan die weerlig my kind of raak. Dit is die beste ding ooit gewees. Wow. Okay, so nou weet ons vir 'n feit, dit kan gebeur. No ways. Eerste keer en ek het nou net regtig nog nie geweet dat dit eers moontlik is nie. Okay, well done Minecraft, jy verbaas my elke dag. Yo. Okay.
Wel, laat ons kijken, ons zoek nog eens zo. Hexo is nou Hexo. Dat ik denk altijd. Kei sensitief als je betekent, wil hij niet. Golden zo, Ruby zo. Dat is maar. Stone Rods. En daar, oké. Okay. Probeer mij, ontzettend. Gelukkig dat ik nog Stone Rods hier zo neer. Hoe lijkt Stone Rods nou weer? Stone Rods is Stone. Boven elkaar. Stik, wow. Dat was nou de coolste ding ooit. Dat was heavy cool. Nice. Nooit weer. Nooit weer. En nooit weer. Voila. Oké, okay, en dan zoek ons. Second class. Dat wordt word amper genoeg te wees. Ik zal voortuigd al van. Kom ons, maak het gauw voor ons beetje spatie. Ja. Oké. Okay. Shortcut R wanneer je weer op is. Snij voor jou. Snij voor jou dit in. Sorteer jouw inventory. Zo, het klinkt over de reenie buiten. Soundmaster, ik denk is voor Jan's plaats. Panel, cover. Zeker aan alles. Is nu omhoog. Oké, okay. Jo, dat was baie. Kom ons klap gauw hier een stukje glaswerk. En jo. Ja. Ik denk dat het gaan smart lijkt. De hele idee is ook om die plekken daarom nice te laten lijken van een viewing deck af. Als ons later van boven selfies wil nemen en net wil zien wat aangaan en speciaal van die control deck af ook, daar is het baie belangrijk dat ons die hele plek kan zien. Anders gaan jy mos nou nie die hele fabriek effect ervaar zoals het mens hoop om hierdie te gee nie. Concentreer zo hard, want soms voel het of mijn keyboard zijn shift key niet altijd lekker samenwerken. Ik heb nog een paar keer op een edge zoals hier geloop bezig met de build en dan krijg ik of een sticky key message of ik val net af. Ik moet eindelijk voor mij een beter keyboard aan de hand krijgen. Wat ik
misschien meer mechanical, want je kan definitely voel die knopje heet die contact heet engage of heet toegemaakt, want die gewone muiser keyboard van mij is nice, maar het al een al beter daar gehad, so is zeker maar tijd. Maar ja, dat weet mij, as jylle enige highly recommended keyboards het of van weet, sal nice wees om bietjie variasie te sien. Misschien krijg ek ietsie heel goed dat ek nog nie van die verlede gesien het nie. Ok, amper daar. So ja, hierdie sal een van die eerste video's wees wat op die amptelike Boktor85's channel is. Die wat my nou al reeds volg vir 'n paar weke sal vind. Ek het aanvanklik eers op my privaat channel waar ek ander goed ook laai, het ek hierdie video's gelaai op hulle eie playlist, maar ek het agtergekom dat almal wat my video's kyk is nie almal noodwendig aanhangers van Minecraft nie. So en ek is van plan om ander video's ook op my ander channel te laai, so ek het eerder net besluit dis nou die regte tyd en plek om vir hierdie sy eie channel te maak. So die wat nog nie die nuwe channel gevolg het nie, volg omdat julle weet as daar nuwe video's is. Hopelik vind julle daarom goeie progress is in die video reeks, dat jy ten minste nuwe goed bietjie ontdek. Die eerste paar episodes was maar 'n stadige begin. En seker hoe alles maar eintlik moet begin. Ok, nou die laaste grootste deel. En dan is hierdie vertrek klaar. Ja, die wat reg op is definitief makliker om te plaas as hierdie wat so as dit so plat is. Ah, die vloeistof van die lewe. Water. Nou ja, kom ons kry hierdie ding klaar. Dit het nie so lank gevat as ek gedink het nie. Ek gedink hierdie gaan my al meer as sekere uur gevat het, en ons is nou eers amper op 'n half uur, so gaan toe bietjie vinniger as ek gedink het, maar definitief te langdradig om in 'n gewone sessie in te sit. So julle moet my laat weet as daar enigiemand is wat belangstel om ons nou en dan 'n bietjie saam te speel, van die mede Minecrafters wat ek al ken. Laat weet my, ek kan julle whitelist en op die server sit. As enige iemand anders ter dalk net 'n guest appearance wil doen en net kom rondkyk, laat weet my, stuur vir my 'n message of 'n e-mail of kontak my in die comments. Ek sal met julle daar gesels en kom kyk dit uit. Ek gaan hom ongelukkig nie heeltemal publiek maak nie. Daar's altyd so ding soos troll control wat nodig is. So is makliker om een of twee mense op 'n slag miskien bietjie te host, en dan kan mens ten minste, as hy dalk 'n undercover troll ingekom het, kan mens ten minste die world rollback doen van die vorige backup as dit nodig is. Maar ja, nie dat ek sê almal is trolle nie. Ek dink daar's nie so baie trolle soos wat baie mense glo nie, of miskien is daar meer. Maar ja, want die krokodil trane huil nie. Maar laat weet my, julle is welkom om te kom incheck en bietjie rond te loer. En iemand wat dedicated wil speel, wat belangstel om te leer of om belangstel om hierdie modpacks te leer en saam met my dit te speel, laat weet my, ons kan dit ook doen. Molino is nou al 'n permanente inwoner, so hy doen sy ding, en ek seker daar is meer as genoeg spasie vir meer as een. So dit is ook 'n opsie. Maar ons eers 'n bietjie 'n trust relation wat gebou moet word vir permanente toegang tot Boktor se wêreld. Nou ja, ek moet eintlik 'n bietjie kyk. Wat dink, wat sou julle sê van
Alhoewel ek nie copyright musiek mag gebruik as agtergrondmusiek nie. Daar is redelike groot libraries beskikbaar met free music op YouTube en 'n hele paar ander plekke. So sê vir my, wat dink julle sou 'n backtrack dinge bietjie 'n ander ambiance gegee het, of is dit alright soos nou met die mesmerizing pik van blokkies? Sê my wat julle dink. Ek's altyd oop vir suggestions en voorstelle. Suggestions en voorstelle is dieselfde ding. Nee, in Afrikaans. Ek's altyd oop vir voorstelle. Voorstelle. Nee. Ja. Wel, ek sal regtig like om hierdie channel 'n bietjie te groei en meer gereeld. En hoe cool sal dit wees om hierdie miskien 'n permanente job te kan maak om video's te maak en te share. Maar dit gebeur nie so maklik soos mense dink nie. Ek is al van 2012 af op YouTube en om video's te maak is nogals 'n physically and mentally challenging ding. So maar het sal nice wees. Ek geniet dit nou baie. Ek het 'n bietjie ondervinding opgebou en daarom nou die regte setup hier, so laat weet my hier, dit sal nice wees om hierdie channel te groei. En as jy iemand ken wat hierdie sal interessant vind, of van Minecraft hou maar nog nooit van modpacks gehoor het nie, stuur vir hulle die links dat hulle kyk. Wie weet, miskien speel hulle saam met een van die dae. Yes, dit is weird, mens gaan net hierdie raam sien, maar dit maak het eintlik so cool. Malino, wel, hy sal seker dat raak sien, maar hy like het om hierdie kort pad af te vat na die werkswinkel toe. So, dit sal goed, ek wens ek het 'n in-game webcam gehad om neer te sit, om te sien hoe hy hardloop in hierdie kant vasspring. Dank, hy gaan my nie eens opkyk en sien daar is 'n raam nie. Hy gaan dalk dink ek net die vloer extend en dan spring hy in die glas deur vas. Ja, dit sal funny wees. Dis dit, sê teen sy hierdie episode kyk voor hy weer speel. Want dan sy mos nou enetjie voor. Man, ek as ek omdraai, dink ek is die laaste twee rytjies. Dan sal nog so 4 miljoen wat oor is. Die wat nog nie dit gaan uitcheck het nie, ek het 'n Facebook blad @boktor85. Dit is my blad vir hierdie video reeks. Dit is ook waar ek van die screenshots en promotions, of nie promotions nie, weggee is met julle deel. Ek doen gereeld, of ek plan om gereeld is een of ander weggee of giveaway of iets te doen. So gaan kyk uit op die Facebook blad. Daar is soms, en hopelik meeste van die tyd, 'n weggie aan die gang. En volg net die instruksie daar en neem deel aan die weggie. Jessie, amper manie stamper. Dat weet my bietjie, wat sal die funnieste direkte vertaling wees vir enige van hierdie blokkies of items wat mense kan bou in Minecraft? Laat weet my bietjie, wat dink julle sal die snaakste direkte vertaling kan wees, soos 'n klipoond, of hierdie is 'n vine scaffolding. Wat is 'n scaffold in Afrikaans? Ek het geen idee nie. Maar yes, ek kyk net hierso. Boktor jou eister. Ok, kom ons gaan kyk gou. Ons behoort nou al heel wat meer glas hierso te hê. Ok,
Dan wil ons dieselfde doen rondom die vertrek en sy chunk basis volmaak met 'n 3x3 gap glas rondom. Ek ons gaan doen dit. Imaginary aan. Wat dank. Yeah. Okay. Kom ons gaan. Ek het. Kom ons gaan klap die volgende ene met die lang pad. Smart, mens kan eerst die glas sien nie. En dit is nice. Precies. Maar hier moet er nog een rampie uitbreek. Was die chunk. Precies. As sy. So as hulle hier nog toe maak. Precies as die ene. En hier gaan ons alweer. Al die langdradige werk moet ook gedoen word. Kijk nou net, ek sal mos nou rewards weggee. Wow, dis mos nou 'n briljante idee. Wat denk julle van hierdie idee? Iemand kan kom labor op die server vir 'n reward. So ek sal 'n reward opsit vir grabs of hypothetically as dit nou iets is wat dalk sal werk is om 'n projek op te maak en sê okay, dit is die reward vir die volgende projek en dan kan ek iemand kies of meer as een persoon kies en my kom help bou en dit sal spesifiek hierdie repetitive, wat is repetitive in Afrikaans, herhalende werkies wees soos precies wat ek nou doen. Ja, dit sal miskien nie 'n slegte idee wees nie. Kom ons kyk maar. Ek dink ek sal eers net like om 'n bietjie van 'n groter audience te hê. Op die stadium weet ek nie of dit een persoon wat my video 6 keer kyk of 6 persone wat my video 1 keer kyk nie. Maar daar is daarom 'n klein bietjie aktiwiteit. Ah, yes. Ek is nou al 'n geoefende glasleer. Ek seker hierdie ene. We gaan een klein bietjie vinnig as die vorige en die vorige het ons in 'n goeie 25 minute, miskien 'n halfuur aan mekaar gesit of toegemaak. Plus nou ons het wel gedubbelbou om eers daai vorige impulsiewe goeders af te haal. Maar hoe cool was het nie dat die weerlig my net raak geslaan het, regtig per toeval net nadat ek vir julle vra, wat is die kans, het iemand al gehoor van 'n weerlig wat iemand raak geslaan het, en daar gebeur het wragties. Ek wil in die volgende episode, as ek klaar is met hierdie goeders, wil ek begin gereed maak om die regte masjiene en prosesse en dinge in plek te kry, dat ek stelselmatig hierdie hele item duct systeem wat ek nou in die gang het, kan omsit met logistic pipes. Mens kan baie, baie beter setup en configuration doen met logistic pipes, en dit gaan onmiddellik vir ons die aspect wat ons noem autografting oopmaak.
as jy eers 'n autocrafting het of 'n autocrafting fondasie het, dan gaan ons nie rol wees, want dan sal niks meer selfde goed oor en oor en oor bou nie. Mens bou 'n resep een keer en van dan af kan jy hom sommer direk uit die stelsel uit net roep. En dis een van my gunsteling modpacks wat of een van my gunsteling mods wat deel maak van hierdie ticket modpack is logistics en hoe om die goeders te proses en te schedule en te request. En dit sluit ook die autocrafting in. Ek is mos 'n ou wat hou van automation. Dinge self te laat gebeur. So julle kon dit seker aflei dat ek sommer in die eerste paar episodes vir ons 'n turtle aan die gang gehad het wat seker nou nog daaronder in die lava of olie rondswem. Ek moet eintlik gaan kyk. Maar mine is so goedkoop. Ek kan nie onthou waar presies ek hom neergesit nie, so ek gaan nie eers te veel moeite doen nie. Maar ja, automation is wat vir my die meer aantreklikste ding is aan hierdie ticket en bucket modpacks, dieselfde met 1.710 pack, maar daai is iets insane. Die 1.710 is die combo pack, of die pack met die meeste mods wat ek nog te same gesien het. Wie weet, na hierdie ene behoog ek om 'n ander modpack te review. Ek dink ek het dit al genoem, maar ek het intussen besluit om dit miskien bietjie geheim te hou. So ek gaan 'n ander een van my ander gunsteling modpacks ook 'n let's play doen. Maar dit is nog bietjie ver in die toekoms. Hierdie ticket het nog baie om te wys. So en dan sal ek ook later, as ek die setup het en die harde waar ek kan dit hanteer, gaan ek definitief kyk om 'n 1.710 pack video reeks ook te maak. Kyk, great. Kom ons. Oh, hoe cool is dit? Hoe cool is dit? Ek het dit nooit eens besef nie. Ha. Ja, okay. So mens kan 'n kombinasie van vines en blocks ook gebruik om jou eie scaffolding aan mekaar te sit. Ek sit 'n bietjie met toets en kyk of dit in meer as een setup werk of was nou wat per toeval dat ek daai ene op 'n vine neergesit het om gehou het. Dis seker dat sy onder hom groei. Yes, Minecraft is een van die coolste games. Nee, ek sal dit rephrase. Minecraft is die coolste game wat nog ooit gemaak is. Ek het so baie tyd op Minecraft spandeer. Ek kan dit nie anders ter klas as net, in my opinie, die coolste game nie. En seker een van die games die meeste van my se tyd steel. En soos julle kan sien, hierdie is nie die vinnigste proses nie. Alhoewel ek nou al 'n bietjie meer van 'n patroon en ritme aan die gang het as die eerste vertreksin. Yes, weet julle wat sy mission was om die vines hierdie kant af te sny? Ek het op 'n stadium met 'n flint in die brand gesteek. En dit het net erger gemaak, want toe los dit skepatsies teen die muur en ek het dit met vine scaffolding toe gaan afhaal die res wat nog uitstaande was, want die scaffolds kan jy gelukkig van onder af net klik en hy bou vir jou torentjies so hoog soos wat jy klik. Ek seker ek het julle dit al gewys, maar hulle kon seker ook nou vroeër in die video sien. Scaffolding maak dinge so maklik.
Dat is net jammer, mijn kaart niet op jullie glas neerzit. Nee, ik weet niet of het onder het glas is of onder het halfblok is. Nee. Maar het kan om het werk. Net aan denk aan een goede idee wat van mens maak uitgang boe hierdie vertrekken van die vloer af ook als spectators of als visitors viewing point. Baie fabrieke waar ek al by was het mos een specifieke vertrekkie of deur of plekje waar bezoekers kan van en kyk. So miskien is dit ook een goede toeristie touch wat mens kan doen is as jy hierdie boonste vloere oopmaak ook om te loop en mens kan dit nou maar sien as jou tourist viewing point. Hou nou maar af of mens op het kan bou, miskien kan Merlino vir ons 'n tourist treinroute maak wat mens deur die hele plant vat, deur die hele mega base om en deur en voorbij al hierdie vertrekken ook. En ek denk nou rarig ons gaan uithardloop met hierdie laaste stukkie. Nee. En met my lak, as ons nou uithardloop met 1, dan is het omdat ek nou daai ene door al onder laat val het. Nee. Hoe kan ek het of hulle deur val of hulle hierboe? Of hulle hierboe? Kom ons maak hier die edge ten minste klaar. As ons nou al genoeg het om dit te kan doen. Ah, denk ons dat het maak. Het ek wonder het ek nou van die glas gevat? Nee, ek sal seker moet terughard in elk geval om het te saag. Ek moet vir my checklist maak met alle goed wat ek nog wil bou of moet bou, soos byvoorbeeld backpack, a workbench backpack, dat ek nie elke keer so ver hoef te hardloop om hierdie goeders te bou nie. Man, ek kry hooikoors so deur die dag en ek is lucky ek kan nog nie hierdie microfoon vir my toe genies nie. Ah, mens kan het nie eens sien nie, dit lyk smart. Okay. Jebo. Glas. En ons kort bykie sand. 1, 2 stacks. En daai ene. No ways, ek het al toe hy saa al opgesny. Okay. Yes, ek kan julle dit glo. En nou is dan die shortcut nie. Nou, al die pad om.
Maar ons weer slim. Bietjie slim. Ons vat net klaar vir ons saag. Wat dan? Haha. Okay, dit behoort ons rukkie te hou en shift en een werkstafel. Ja, ja, kom ons gaan. Doedung, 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 doedung. Ek het nog nie rarig baie daarmee gespeel nie, maar een ding wat ek hierdie keer definitief een beetje gaan uitkyk is die power suits. Dit laat mens toe om vanniger te hardloop. Jy kan aan fire resistant wees, recharge en lava. Jy het baie word protection en sekere abilities. Jy kan ook een auto feeder insit, so jy word nie honger nie. Solank as daar kos in jou suit is, dan feed jy jouself. So dit is nogals ons het hierdie een furnace af. Wanneer is nie, dit nie, ons wil om ignore, ons wil die output afsit. Haha. Nog een redelike stukkie. Kom ons toets gegaan ons. Ga, nice. Ek het dit nie geweet nie, ek het dit nou per toeval ontdek. So die vine hou hem vast. Dit is nogal smart. Ah, ons kan dit miskien in 'n uur maak. Miskien nie. Nee. Ek twyfel, 'n uur is dalk net te vinnig. Maar ja. Pa, pa. Maar sommer die glas nog als nice traps kan maak as jy iemand onder die indruk het, oral daar is glas en dan is op maar draai kom as eindelijk net 'n gat. Want hierdie is nog als misleading selfs met die vanilla texture pack. As ek nou reg kan onthou, sien mense dit nie so soos gewone glas nie. En ek hoop hierdie is die theme wat ons long term by stiek, want ek wil nie weer al die goeders een vir een afbreek nie. Ek start as in so geval sal ek sommer quarry hier reg bo oor het start. Cover, okay. Ja. Amper daar. Amper daar.
Die einde is in sig. Hey, hoe kom jy daar? Oh, ek het my uitgehaal, ek het my hand gehad. Dit is nog die vreemde ding as jy in die standaard GUI crafting grid, wat ook al daar binnen is, laat val jy as jy net toemaak. Nie soos op die tafel nie, of die even die standaard tafels, dat val op die grond, waar die project bench en van die nieuwe workbenches, tenminste dat die items vasthou, wat jy nie meer, as jy uit die crafting grid uitgaan, nie meer gebruik nie. Ek denk, mens raak so bederf met die type items en tools, mens vergeet soms, die goed val uit as jy dit net in jou hand gehou het. Hey, ons kan dit baie moontlik regtig maak binnen hier die dak toe, of al twee die vertrekke dan te sê eindelijk in hier hier toe gemaak. Ga smart. Nu weer uit. Bah. Okay. Vertrek. Ek sal hierdie 1 rand, as ek nou op die vloer besluit het, dan aanpas. Dit lyk smart. Ok, laat ek daar bo uitkom, 'n selfie neem, en dan eers die sessie afsluit, want ek dink ek is nou gereed om, naby aan gereed om die volgende sessie aan die gang te sit. Ek gaan in die volgende sessie vir ons assembly table en laser in plek kry, probeer kry, want ek wil graag begin chipset sny, so dat ek vir ons logistic pipes kan maak, en chipset is die goedkoper optie in die lang duur. En dit is ook een nice ding om te, het lyk baie cool as jy die assembly table start en hy sny, hy maak soek nice. Hoe! My swaard. Dabbits. Hier is natuurlijk nie genoeg ligte nie. Ons is gewoond aan load shedding, ons spaar krag. Maar dan kom die geraamtes in. Spaar krag en die geraamtes kom vang jou. So moet maar kies. Hou jy van lig of hou jy van geraamtes? Oké, okay, dit sal seker die ding doen. Nou ja, kom ons kyk of ons een selfie hier uit kan kry. Nou is ek vol pijle. Nee man, ai. Dit gaan nie van hier werk nie, kom ons kyk gauw. Jee, by een terug my appel. Ja, ek weet. Oh, hier is een nieuwe voorportaal. Van hier af. Van hier af, sal ons een goeie selfie kry. Nee. Ah, dit lyk reg. Cheese.
Oké, okay, cool. Nou dat ek weer bo kom. Ek wens jy was elevators gewees, dit sal dit so nice gemaak het. Een main elevator shaft na al die vloere toe. Of sommer in elke hoek 'n elevator. Resources is mos in oorloop hierso. Nou ja. Ek dink dit was 'n alright sessie. Ek het daar maar so half en half gedoen gekry wat ek beplan het. Maar ja, kyk uit die volgende ene. Ek gaan dan begin aan die assembly table en die laser, sodat ons chipsets kan maak. En dan direct van daar af gaan ek begin werk aan logistic pipes. Laat weet my wat julle dink van die build en die layout en so aan. Ons probeer maar ietsie unieks doen, ietsie anderster met ons boktorse gat en die mega base. So, maar enige insette en voorstelle van julle kant af sal waardeer word. En gooi 'n like daar, of nie, maak jy saakie. Thanks for the watch. Boktor uit.